Assalamu alaykum en hartlike welkom by Proe. Ek is Abida Dixon Mohammed en vandag kuier ek in die kombuis saam met Khaironisa Johnston Cassim. Hallo julle. Kyk hier, baie mense dink hulle herken vir my in die pad, né? En dan maak jy nou saak hoe my doekie geswaai is nie, en ek dog as my doekie so geswaai is, dan dink ek mense gaan my nie herken nie, maar hulle herken my nog altyd. Maar nou wil ek vir julle sê, julle praat van bekend, die persoon wie ek lekker vandag mee gesels in die kombuis, is 'n nog 'n bekende persoon en baie mense ken haar, Auntie Khaironisa Johnston. Salaam alaykum. Wa alaykum salaam. As ek nou reg of verkeerd? Ja, die is ook 'n bekende persoon. Ek weet nie van dit nie, maar ek weet jy is op Proe. Maar ek weet dit altyd as haar genoem word, Khaironisa Johnson. Oh nee, dan ja, almal weet wie sy is. So okay, dis lekker, dis lekker. So aan Khaironisa Johnson, wat maak u vandag vir my in die kombuis? Ek gesê Abida, jy my nou in die corner kry, dus ek nee, ek gaan gou chicken en curry maak. Okay, chicken en curry. So chicken curry en Chicken curry. curry en curry. Okay. Ja. So daai klink nou, daai klink nou 'n Durban ietsie. Is dit? Ah nee, ons Kaapstad. Local is lekker hierso. Okay, Is daar klaar. iets resepie? Sê gou vir ons kykers wat se bestanddele maak of gaan jy gebruik vir die lekker curry en curry hier? Ek is maar minimal. Ons gebruik net ons jeera, Ja. kuljanna, crushed chilies, borrie en leaves. En dan ons nou sien ons dry ingredients soos ons cloves, cinnamon. En ons moet gaan met chili en dan is dit hy gaan jy moet nou doen die crushed chilies. Ek het nou al klaar die garlic gedoen, maar jy Goed. kry nou vir my die Okay. So jy het daarom vir my werk. Is dit so Ja, nee. party mense wat sê as jy werk vir my nie so okay. Nee, ek lyk mense moet saam met En my. kyk jy het julle gesien wat se werk sy sê vir my. En die, julle weet nou al is net Auntie Elsie se gedoente. Ah, en die Auntie Elsie het niks gesê nie. Maar sy het vir my gesê. Dankie, dankie, dankie. Sy het vir my gesê as ek die ui vir jou gee, dan gaan jy sê dit is sy. Nee. Maar terwyl jy daai ys neem, ek wil nie kos maak. Kyk, julle weet mos nou maar net Auntie Elsie wat mos nou iemand se kop gaan ompraat nou vir my 'n ui te gee. Want die persoon gaan nie weet dat hom vir my 'n ui te gee nie. As net sy. Dit is net fyner. En ek het, ja, ek gaan hom nou fyner sny. Moenie so wees nie man, ek gaan hom nou fyner sny. Kyk, nou wil ek gou vir julle wys. Kyk die mes wat Auntie Khaironisa van my wil gee om mee te Dis wat ek nie werk. Ek gaan Wat? nou. Ja, die wanneer sny ek kan nou nie my kort vingertjies af hê, okay? Ek gaan maar Nou kyk hoe gou gaan ek met dit. Laat ek sien. Maar ek wil nou nie die sny nie, want dit is jou werk. O, dis nou my werk. Okay. Okay. Gaan vir die ding. Okay. Maar kyk nou daar, kyk hoe mooi gaan hy daai smakie weer. Nou as jy nog koekambers nou wil hê, hè? Kyk nou hoe mooi gaan hy die. En dit is reg jou werk, né? Maar as jy nog my werk doen, dan wat gaan ek? Nee, ek wil net vir jou wys hoe mooi gaan die groot mes. Hy is mos gemaak vir die kombuis. So dis wat ons doen. Okay, Maar ek wil nie alles vir jou doen nie. Nee, definitief nie. Definitief nie. Maar nou kyk gou hierso, as ek nog gou mag vra. As ons nou praat van kos maak, hou jy van kos maak? Dis iets wat ek nogal baie geniet. I love cooking. Ja. Maar ek is nie tradisioneel nie. Ek is iets wat wanneer ons werk laat en ons werk soms 7 dae God genade. 'n week. So jy het gesien gister toe werk. Ja. Maar 7 dae 'n week en dan wanneer Dan is julle nou, daar is ek nou, maar maak ek gou kos. gou gou. En maak jy dan ook kos vandag vir môre of nie? Nee, ek lyk elke dag 'n lekker vars pot kos. Ons nou altyd mamma se kind. Ons eet elke dag. Nee. En pappa het nie gister se kos geëet nie. Aan. Ja, al eet 'n mens maar laat, maar hy is vandag se kos, hy is vandag se Hy is kos. vandag. So okay, wat ek gou wil weet is, het u hierdie uie nou baie dringend nodig of nee? Glad nie. En ek kom nog by Nee, jy moet nog fyner sny, Nog fyner mevrou, sny. nog fyner as my pot. Nou kom ons gaan kyk gou hoe werk aan Byl daar nou as hy hom nou nog fyner wil hê dan. Hy wil hy Maar om hom nou so fyn te sny, hy word mos daarom fyn in die pot op man, hoor. Ons moet fyn in die pot ook hê. Moet jy nie bekommerd wees van die pot nie, mevrou? O, okay. As jy dit mooi sny, want dis vir die slaai. Okay. Nou vir wat is hierdie? Is hierdie vir die pot of vir my slaai? Ek sê jou slaai, maar Is dit die is mooi vir my slaai? genoeg, ja. Dit is mooi genoeg. Is hy mooi? Ja, nee, een is vir die pot. Okay. Okay, een vir die Maar pot. wat ek gedoen het, ek het voor die tyd iets gouer gedoen, want ons wil mos nog nie lank. Ons hoef Een nie lang lank sê wat by die huis is. Kyk, so julle hoef nie so lank kos te maak. Nee, ons Julle kan alles voorberei. Yes. Adjoa se butcher het alles. En as jy nou daar gaan, is ons gou-gou. Okay. Want ons kom laat huis toe en ons kinders moet nou eet. Yes. Dan maak ons gou kos. Okay. Nou, dit is wat ons doen. Ons probeer om gou kos te Hierdie maak. tomaties word te gerasper. Dit word gerasper, Gerasper, daai bakkie, want dit is vir ons curry. En 11 stukkie, halwe stukkies gaan ook hier in, waarna toe gaan die pot toe? Ja, het gaan hier so. Ja, maar ek meen, gaan ek pot Ja, toe? hy gaan pot. Hy gaan pot toe. Okay. Die cucumber gaan saam met die ui. Okay. Nee, geen probleem, geen probleem. Alright, alright. So doen. En dan soos 'n pot warm is, dan maak ons eers alles soos everything all dry ingredients, no? En dan pak ons de kappen af. Soos alles so dry, soos 'n mustard seed, soos 'n clove, soos cinnamon. Maar as ons nog Hy gaan gepraat allemaal van daai. quantities, hoeveel is hy? Nou, dis die probleem wat ek nog vir Elsie gesê het. Ek sê Elsie, ek kom by die huis. Ons het nie gesê as toe nie. Ons het ons hande gevat. En so het ons kos gemaak. Gooi, gooi. Ons het gooi, gooi. Gooi, gooi. Ons kan nie sê 250 grams nie, want dit werk nie so vir ons. Ons kan nie sê 5 mils nie. Maar oké, Gooi, maar dan gaan ons in Antigua moet 'n bietjie dink, want kyk jy by die einde van die dag moet hierdie resep op die Pro se Facebook bladsy na onder die naam. Ons vat 5 ila of 5 ilachi. Ons het maar so, hoe sit het nou, hoe het cinnamon nog gevat? Knippie. Mustard seed. 7 clove. En so aan en so aan. En so aan en so aan. So werk ons. Ah, alright. Dis nou hoe ons het probeer. En ek weet, dit word net so hele word ook opgesny. Nee. Ek weet nie of you like it hot or not. Or not. So as hy nie het lyk het hot nie, dan sê ons dit ook nie, maar die chili gee vir jou lekker krag en dit gee vir jou flavor. Okay. Dis hoekom ek het nou maar ek sny, maar naam is daar crushed chilies daar. Ek sien ja crushed chilies en chilies. Ja, dan sny ek jou chili op die. En dis vir my en so hulle sê, you like it not? No, it's fine. No problem. You like it No problem. It's okay. It's okay. Okay. Waar is my sakkie wat ek net my vullis ingooi, toe? Die pakkie. 'n Sakkie. Of waar is die trommetjie? Die trommetjie is in my Maar maak die sakkie nog hier, 'n sakkie, dat ek net my vulletjies daar kan ingooi. My vulletjies. Bly julle gou net daar ingeskakel, wanneer ons terugkom, gesels ek verder met Auntie Gaironisa. Welkom terug julle, ek gesels nog steeds saam met Auntie Gaironisa in die kombuis en ek kan vir julle sê, ons is vandag so 'n bietjie stil, en weet julle wat? Ek sit met 'n kopseer en sy sit ook met 'n kopseer, maar ons moet mos 'n show doen nou vir julle, né? So ja, moenie vir julle worry nie. Ons geniet dit net saam met ons. Auntie Gaironisa, in die pot daarso, verduidelik vir ons mense wat is nou weer in die Al pot? ons dry ingredients wat ingegooi het, en dit kry ek eers te pap. Ja. If you hear the pop, then after that, you just add your onions. Okay. But you can notice the flavor that comes from the pot. Ek ruik hom, ja. Ek ruik hom. Baie lekker flavor. Okay. Nou gaan ons die uie aan. Ja. Hoeveel uie het ons daar in? Ons het maar 8 klein uietjies klaar gesit in. Ja. Oei. Dis nie nou, sy praat al met mekaar. So as ons nou praat van 8 klein, is daar omtrent 4 groot, Sy né? vertel jou wat joune gewees is. Okay. En ons omtrent van daar. Sien in die pot daar, sy Ja. lekker ruik daar, dan sit ek dus 'n tamatie uit. Die vaste tamatie daar. Hierdie ene, gaan hierdie ene pot. Ja, dat gaan in. Daar wat ek nog klaar gerasper het. Wat jy nog Okay. klaar gerasper het. Oeh, hoor net hoe sizzle daai pot daar agter. Oei. Jy sien, ja, jy sien net die steam uitkom maar agter. Ja, sien. En die Gaironisa, hulle sê, 'n mens se kos kan verskillend proe, want dit hang af van die method hoe jy dit maak. Ja. As jy 'n ui te veel brand, Ja? dan gee jy bitter smaak. Ah, As jy te veel jeera in jou pot gooi, ja. dan gee jy jou bitter smaak. Is dit? So hoe jy dit doen, moet baie mooi gedoen word. Ah, okay, ek sien. Oh. Die geur moet jou, hulle sê dit nie net hoe het lyk hier, Ja. en jy kyk hoe het voel en hoe het ruik. Want dan bedoel hulle sal sê, sy eet nie net met jou oogie, maar sy eet ook met jou ruikgoedes en alles daai tipe Alles goedes. werk in 'n pot saam. Okay, ek sien. Abida, jy moet versigtig met jou vingers af. Is 'n groot mes. Ek sien dat jy lekker as ek lekker met die pot so. En dit is tamatie. Ja. En dat is met papa sa gesê het, dat is ons 'n bagaar. En ons maak ons 'n bagaar met Okay. de garlic en ginger en ek liet my ginger. Goed, ek gaan hom nou rasp. Alles van dit gooi ek nou in. Alright, okay. Okay. En die dames en daai speserye wat jy nou daar het, jy maak hom nie 'n bietjie nat as 'n tuisie, né? Gooi net hom in. Ek gooi hom net so Net en so dan in. gooi ek nou hier soos jy kan sien. Okay. Hier is jou vleis, wat ek vir jou gewys het, is die sout wat jy ingaan. Ja. Dan kry jy daai rys daar. Ek kry hom hier sommer hier heel voor my. Nee, ek weet met my hande. Ek kan nie vir jou sê, kyk hier, ek het nou soveel sout ingegooi. Ja. Ek het nou soveel. Want as jy 'n pot kos maak, moet jy dit maak soos jy dit gaan met die haar soos my papa gesê het, ons gebruik ons hande. Ons maak hy kosie roer. Maar soos jy kan sien as jy weer dan, nou hoe my kos lyk. Waarvan party mense sê weer, hulle kyk net na die kleur dan weet hulle wanneer dit reg is. Nou hoe lyk die kleur vir jou? Bring die pot vir ons vorentoe dan wys ons gou vir ons kykers hoe lyk daai kleur. Wow. Ja. Kyk hoe lekker lyk hy, né? Daai is nog soos hulle sal sê, gevaarlik. En dan Hulle sê dis nou 'n gevaarlike pot. Daai is 'n gevaarlike pot. Definitief 'n gevaarlike pot. Okay, dan gaan we Nisa. Jou ginger hier is gerasper. Dit gaan nou nog 'n pot. Ek het hom nog gerasper, lekker hier. So daar sê. Kyk. Moet nou nie vergeet ons het garlic en ginger hier in die potjie. Ja. So, daar sê. Gaan jy hom nou gebruik? Ja, nee, daar gaan in die pot. Ons het lekker tjommel te vergeet ek my chili gaan ook so maar. Gaan die chili ook in. Leg hom op so, gaan hy net vir jou. Nee, dis nou klaar gewas. Ons kan dit weer was vir ons kykers. Dit is terwyl ons is. En dit gaat nou net so, want dis vir die geur, nie vir die sterkste nie. Oeh, ek weet dan nou nie so mooi net van die geur nie, want as jy daar twee julle het, né? Plus jy het nou nog jou chilies klaar die wat is hierdie chilies wat al klaar geding is, dan weet ek nou so mooi dat mens want dit is 'n bietjie. Okay, en die Geronisa, ek het jou eifie hier en jou komkommer hier in jou bakkie vir die slaaitjie. Wat gaan nog hier in? Nou, daar gaan ook 'n lekker chili in. En nog 'n chili. Suiker, sout, peper. Okay. Dhania. Lekker. So waar is hulle? Laat ek ook hulle opdoen. En die Geronisa, ryk maar die Abida? Ja, 'n mens kry hom, 'n mens kry hom. Soos ek altyd sê, 'n mens kry nie net televisie nie, maar een van die dae kry jy mense televisie wat vir jou gee, smell-vision. Okay. Nou wat ek lyk om te doen dan. Oei, daar gaan hy. Daar gaan hy. Daar gaan hy. So so dan. Okay. Nou ek lyk hoe ek in die pot gooi. Yes. Dis het weer was. Ja. Al lyk ook onder voor of die vleis van die honde insit. Okay. Al lyk ek 'n bietjie dhania in my bagaar. Alright. So hy is nou voor. Voor net. Ek kan sien nou. Wel, okay, kan ek hom sny? Asseblief. Okay. Alright. Voor ons het nog bo ingooi, want ons gooi bo ook in. Oh, ja, okay, voor en na. Something like that. Ja. Okay. So dan moet ons party mense gooi sout in voor en sout na. Ja, ons moet according to ons tyd. So almal lyk nie soutie. Ja. En almal so terwyl jy dit doen, gee ek vir jou jou vinegar en jou van die metaal, dhania en jou sout en peper. Dat sê. So ek vra altyd of haar werk is vir my en dan baie keer is daar nie werk vir my nie, maar vandag laat sy Geronisa vir my werk. Ek ons het mos altyd met 'n kop seer. So. So ons moet nou die kop seer wegwerk nou. Heeltemal wegwerk. Ja. Ja. Want Geronisa, as ek gou nou mag vra, u is dan ook betrokke by Mustadafin Foundation. Vertel ons so 'n bietjie, vir die wat nie weet wie en wat Mustadafin is nie. Oh, Mustadafin Foundation is a community organization, like an NGO. Goed. Ons is 'n non-profit NGO. Ons is nou al 40 jaar oud. Okay. Nee? En ons is community development, poverty alleviation. Okay. Los hou gou daai net daar. So ons gaan gou vir 'n breek. Wanneer ons terugkom, ek gaan dan sê Khairunnisa vir ons verder vertel van Mustadafin Foundation. Welkom terug julle. Ek gesels nog steeds saam met Auntie Khairunnisa in die kombuis en ek kan vir julle sê, Auntie Khairunnisa is nie net enige persoon nie, sy is dan ook betrokke by die foundation Mustadafin. Ja. Kan julle nou sien? Daai is wat gebeur in die kombuis en daai is presies wat ons wil hê, want ons moet wys dat alles is nie picture perfect nie. Okay, nou Auntie Khairunnisa, kyk nou net hoe lekker lyk daai pot. Daai is nou hoe die pot lyk. Genade. Oei, die pot is nog nie eens klaar nie en het smell amazing. Nou wat nog van as het klaar is. Okay, so nou gaan die res van die goedes gaan nou in, hè? Ja, ek sit altyd my aardappel en my hoender saam in. Saam, okay. Want as jou aardappel sag is, is jou hoender, dan is jou hoender nie opgebreek nie. Okay, alright. So dan. Maar party mense gooi eers die hoender in en dan die aardappel en dan die hoender heeltemal altyd saam en as jou aardappel sag is, is jou hoender ook. I love die pot, né? Die pot is aan lekker groot. Ja, ons moet baie mense. Auntie Elsie, het Auntie Khairunnisa gesign daai ding? Aha. Maar jy was weer laat geweest vandag, so sorry for you. So ek kry weer niks, Auntie Elsie het weer alles weggesign. Maar in elk geval, Auntie Khairunnisa vertel gou vir ons van Mustadafin. Mustadafin is a community organization, it's an NGO that works in communities. We feed 27,910 people, so kwakkery is onze buffet, soos jy sal sê. Maar soos ek nou die pot opsit, dan is het youth development, community disaster relief, skills development, so objectives to make people self-sufficient, self-reliant and independent through education. People see us as a feeding organization because of the amount of people we feed. Yes. But no one knows that we've actually sent 800 children that has never been in a school environment into mainstream schools, in the classroom that they should be in. Yeah. And they've excelled far better than the children who's always been in the classroom. 18 of them matriculated. And this is just one area in Tafelsig. So if you think about Mustadafin's work over almost 40 years, yes, that's been to develop and to create opportunity for work. The very women, many of the women that's working in Mustadafin Foundation were once in the queue. We are almost 50 women strong. And it's headed by women, and all the projects are run by women. Sure. So if you're looking at, we're literally 95% women in Mustadafin. So you could see yesterday, you were there at Mustadafin. Yes. We load, we offload, we drive. Yeah. And that's the team. So we don't just stand there and people tell you what to do. We literally are part of the community and the development. And we want to maintain our skills development because we also realize within our community, particularly amongst the communities of Hanover Park, Manenberg, Tafelsig, that our children are not necessarily mentally equipped, but they're physically. Hulle kan goeie artisans maak. Jy weet, onze mense kom ook terug van 'n agtergrond. Ja. But baie van hulle het challenges met ADD, ADHD, faith. Yes. Maar hulle is goed met hulle hande, so ons wil 'n skills development program opmaak in Hanover Park. So ons probeer nog funding kry vir dit, ons het 'n gebou daar, om te seker te maak ons mense kan develop. Yes. So ons sien ons kinders kan kry almal in 'n skool, die kan ons hulle kry in 'n skillskool. Soos altyd het genoem het die aanpassingsskool klasse. Ja. So ons wil probeer, want education, 'n kind wat nie kan educate, hulle maak nie mooi choices nie. En ons kan sien daarmee wat er gebeur in ons die communities wat ons werk in. Hulle maak baie, baie swak choices. Ja, so altyd as daar nie mense is wat bereid is nou ook om vir hulle te help, dan natuurlik voel hulle nou, okay, daar's niks vir hulle in die lewe nie, en dit is waar hulle dan die verkeerde pad loop. Gangsterism, drugs. Yes. The amount van single mothers, En ons werk met hulle, ons probeer vir hulle koop, ons probeer vir hulle werk kry. Maar op die einde van die dag, ons wil nie hê ons mense moet in 'n queue staan vir die res van hulle lewe nie. Ons wil hê hulle moet mos nou weet part van die broader community, wat hulle bring kos. Ons het 'n barter system wat ons probeer ding is. Ons het gardening begin in ons area, soos elke neighbor begin 'n garden ding is. Soos jy sit jou aardappels, ek doen ei, dan is 'n potjie kos. Natuurlik. En wat oor is, verkoop ons. Maar ons moet nou begin met die hoenders ook, maar dis 'n bietjie, dis nou soos hulle sê work in progress. Die gardening gaan goed. But die ander is 'n bietjie work in progress. Maar also youth, ons probeer baie, baie werk met die programme vir ons youth. Sodat hulle kan sien, hulle sê mos die youth is die lost generation. Hulle is hierdie lost generation. Definitely. Ek sal sê ons, want ons invest nie. Want hulle is vir nou, hulle is vir môre, en hulle is vir future, so ons moet invest. As ons soos Old Mutual sal sê, invest today for tomorrow. En dis wat ons moet doen vir ons as jong mense. Ons moet nou invest in hulle. So En dan onthou ek dat Mustadafin het ook 'n lekker sê dingetjie waar hulle sê if every man helps his neighbor, then who will need help? And therefore we're always part of that. That is just like absolutely, absolutely And even in our amazing. educational program, it's also, we educate human beings how to live with other human beings. Kan handhaaf. Ja. Okay. Nou soos julle dan nou daar gehoor het, Mustadafin Foundation is natuurlik 'n organisasie wat baie mense help en baie dinge doen vir die gemeenskap. En soos Auntie Khaironisa nou net gesê het, dat is baie in kind. Maar as daar van julle is wat dan oorige geldjies het wat daar in die garage weggesteek is of waar onder die bed wat julle nie nodig het In die bank. Of in die bank. Stuur dit vir Mustadafin Foundation en laat hulle dan beter werk doen. Soos julle dan ook gaan sien het daar, Auntie Khaironisa se kossies is alles in haar pot en sy maak vandag vir my 'n curry, chicken curry nahari. There you go. Wanneer ons terugkom, gaan ons weer daarom vir jou lekker proe. Nou ja, julle kyk net hoe lekker lyk Auntie Khaironisa se curry nahari met lekker wit rys en die slaaitjie wat ek gemaak het. Auntie Khaironisa gee vir my so 'n bietjie, maar jy moet nou net vir my 'n bietjie inskep, want Auntie Elsie sê elke week ek moet net proe, ek moet nie vreet nie. Ai, ja, maar hulle sê die proef is mos in die pudding, so jy gaan maar nou moet net So ek gaan nou moet proe, ja. Okay. Dis maar net so. Nu skep ek nou net 'n bietjie. Ja, dis om net so 'n bietjie en dan Nie gaan ek ons nou 'n aartappeltjie nie? slaaitjie. 'n Lekker aartappeltjie, ja. Daai sal maak doen. Daai sal maak doen. Huh? Sure. En dan Auntie Khaironisa sê vir my ek my eie slice gee. Ja, nee, ek kan alles doen. Maar ek is Hulle sê mos jy gee met alles. Ja, maar ek kan nie alleen proe nie, iemand ook Ek sal maar proe. Ja, laat ons gou proe. Want kyk hier, dit lyk nie net lekker nie, né? Dit ruik ook lekker. So, oei. En soos hulle altyd sê, 'n mens eet mos met jou oë. Oei, genade. En die Elsie, ek kan vir u sê dat hierdie curry, Nie hierdie. hy is nie net in 'n harrie nie, maar hy is ook in die tummy. Laat ek sien, curry leaves, oh, genade. Bismillah. En nou nog my slaaitjie bo-op. Kyk hier, ek wil nou nie lelik wees nie, maar party mense maak 'n slaaitjie met hulle kos, want die slaaitjie gaan nou die kos laat lekker proe. Maar hier kan jy sommer proe. Jy het nie eers die slaaitjie regtig nodig nie, want die kos proe lekker as klaar op sy. Oh, shukran. So hulle sê die proef is in die pudding, Auntie Elsie. So. Absolutely amazing. En nowadays maak mense mos veral hulle curry nie meer met die speserye soos ons het eers begin het met die jeera, borrie, godzana en al daai nie. Hulle is mos deesdae met nuwe spices te doen, so. Ons is nog tradisioneel. Ja, ons hou het nog met die ou Ek maak nog speserye eie jeera en en al die godzana. tipe van goedes. Ek pak die hele en ek maak dit fyn. En julle kan sien, hoeveel se proe was daai nog gewees? As ek reg getel het, was dit my 4de proe, so that was like amazing. Absolutely amazing. Maar ek kan vir julle sê, soos ek altyd sê, agter die skerms weet julle, ons het altyd 'n gehoor, maar vandag het ons nog nie 'n gehoor nie. Glad nie 'n gehoor hier nie, agter die skerms vandag hè. Maar ek, Auntie Elsie, Boetie Brian en Uncle Mark en natuurlik Auntie Khaironisa, ons gaan vir jou nou nog verder 'n lekker proe. En ek hoop jy het die dag lekker geniet saam met my en Khairunnisa Johnston Cassim. Tot volgende keer, mooi bly. Ek is Abida Dixon Mohammed en volgende week gaan kuier ek vir 'n nog 'n dame met die naam van Malin Leroux.